Goeiedag en baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Hierdie kwartaal kyk ons na die boek van Psalms. Ons is nou by les 12, Aanbidding sonder einde. Die geheueteks is in Psalm 104 vers 33. Ek wil sing tot eer van die Here, solank as ek lewe. Ek wil Psalms sing tot eer van my God, solank as ek daar is. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie dat ons kan leer van hierdie lied wat ons wil sing vir u. Dankie Here dat die Psalm so mooi geskryf is. Dankie vir die insig en wysheid wat u vir ons gee. Gaan asseblief saam met ons deur hierdie les sodat ons iets kan leer en skryf dit tog op ons harte. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weer eens dankie dat u ingeskakel is. Ons is by Maandag, die 18de Maart. Wat sê, sing 'n nuwe lied aan die Here. Hier is 'n paar psalms wat ons kan lees, en dan vra die lesie, wat is die deurlopende motief in hierdie teksverse? Psalm 33 vers 3 lees, sing tot eer 'n nuwe lied, speel goed met trompet geklanke. Psalm 40 vers 3, en hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n lofsang tot eer van onse God. Baie sal dit sien en vrees, en op die Here vertrou. Dan Psalm 96 vers 1, sing tot eer van die Here, 'n nuwe lied, sing voor die Here, o ganse aarde. Dan 98 vers 1, 'n psalm, sing tot eer van die Here, 'n nuwe lied, want hy het wonders gedoen, sy regterhand en sy heilige arm het hom gehelp. Psalm 144 vers 9, O God, ek wil 'n nuwe lied sing tot u eer. Op die 10-snarige harp wil ek u psalm sing. En dan Psalm 149 vers 1. Halleluja, sing tot eer van die Here 'n nuwe lied. Sy lof in die vergadering van die gunsgenote. Ek lees weer eens die vraag, wat is die deurlopende motief in hierdie teksverse? Hierdie psalms sê die mense aan om 'n nuwe lied te sing. Die rede vir hierdie nuwe lied is die hernieude erkenning van die Here se majesteit en opperheerskappy oor die ganse aarde en dankbaarheid vir die sorg en verlossing wat hy as skepper en regter oor die aarde gee. Bevryding van ons vyande en van die dood en die spesiale aansien wat God aan Israel, God se volk, skenk, is enkele van die meer persoonlike redes om hierdie nuwe lied te sing. Daar kan ander liedere ook gesing word om die Here vir sy goedertierenheid en wonderdade te prys, maar hierdie nuwe lied is iets spesiaals en dit gee uiting aan 'n nietsgevonde vreugde, as ook die belofte van hernieude toewyding aan God. Hierdie hernieude belewenis van die redding wat God bring, inspireer ons om die Here as ons skepper en koning te erken. Die temas wat hierdie psalms van die nuwe lied praat, is vertroue in God, lofprysing vir sy wonderdade, en ook bevryding van die ongesteldhede. In die middel vra die lesie, watter afleidings kan 'n mens oor die nuwe lied in die geleese geskrifgedeeltes maak? Hierdie geleese skrifgedeeltes gaan ons lees uit Jesaja 42 vers 10 tot 12, wat sê, sing tot eer van die Here 'n nuwe lied, sy lof van die einde van die aarde af. Julle wat op die see vaar en alles wat daarin is, eilande en bewoners daarvan. Laat die woestyn en sy stede uitroep, die dorpe waar Kedar woon, laat die rotsbewoners jubel, van top van die berge af skreeu. Laat hulle aan die Here die eer gee en sy lof in die eilande verkondig. Dan ook Openbaring 5 vers 9, toe sing hulle 'n nuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop, uit elke stam en taal en volk en nasie. Dan Openbaring 14 vers 3, en hulle het 'n nuwe lied gesing voor die troon en voor die vier lewende wesens en die ouderlinge, en niemand kon hierdie lied leer nie, behalwe die 144.000 wat van die aarde vrygekoop is. God se volk Israel
word verwys op 'n liefderyke wyse as die volk wat na aan hom is. Dit impliseer dat uit die ganse skepping beklee Israel die hoogste posisie, maar ook onder die grootste verpligtinge verkeer en die grootste voorreg geniet om die Here te loof en te prys. In elke geslag moedig die Bybel gelowiges aan om die nuwe lied tot eer van hulle verlossing te sing, een wat hul persoonlike getuienis oor redding en deur die bloed van die lam oordra. Hierdie nuwe lied kan letterlik op 'n splinter nuwe loflied neerkom, een wat niemand nog ooit gehoor het nie, 'n lied wat 'n aangrypende eerstehandse belewenis van die Here se genade geërdenk. Hierdie nuwe lied kan ook die koestering van die toekomshoop wees. Ware aanbidding gaan verder as brandoffers en offerhandes en weerspieël 'n lewendige verhouding met God, op 'n band wat figuurlik gesproke immer groen en dinamies is. Hierdie nuwe lied kom af tot op 'n kraakvaart en selfs ook daaglikse uitdrukking van ons liefde en waardering vir God se genade in ons lewens. Gaan oor dink aan God se seëninge in u lewens en gaan dink aan die vraag: as jy 'n nuwe lied moes sing, wat sou dit wees? Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie dat ons kan hoor en kan leer van hierdie nuwe lied, Here. Ek vra dat u hierdie nuwe lied in ons elkeen se harte sal skryf, dat dit in ons gedagtes sal wees en met alles wat ons doen, dat ons u kan eer en verheerlik. Dankie vir u genade, Here, en dankie, Here, dat u ons seën. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.